Ons denke word deur die Gees vernuwe, sê Romeine 8 vers 5 tot 8. Kom ons lees dit vandag saam. Wie volgens hulle sondige aard leef, bedink immers die dinge van hulle sondige aard. Maar diegene wat volgens die Gees leef, bedink die dinge van die Gees. Die denke van ons sondige aard loop uit op die dood, maar die denke van die Gees bring lewe en vrede. Die denke van ons sondige aard is vyandskap teen God; dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie want dit kan ook nie. Wen hulle sondige aard bly, kan God nie tevredestel nie. Nou ja, die apostel Paulus het in die vorige verse mos vir ons gewys dat ons uit eie krag hopeloos is. Daar's hierdie stryd binne-in ons, 'n stryd teen ons ledemate, teen ons sondige natuur. Die goeie wat ons wil, dit doen ons nie. Die slegte wat ons nie wil nie, dit doen ons maar Jesus Christus het in die gestalte van 'n sondige mens gekom om ons vry te maak. Nou het ons die kragtige Heilige Gees in ons, 'n nuwe natuur in ons. God bewerk in ons wat voorheen onmoontlik was. En nou vertel Paulus vir ons hier in vers 5 en verder dat die Heilige Gees 'n verandering in 'n Christense denke bring, ons manier van dink. Kyk, 'n mens dink oor 'n komstige jou natuur. Kyk gou vers 5. Wie volgens hulle sondige aard aan die eenkant leef, hy bedink immers die dinge van die sondige aard. Sien jou natuur bepaal jou manier van dink, jou gerigtheid van jou denke. Maar hier kom nou die die groot teëstelling. Diegene wat volgens die gees leef, hy bedink die dinge van die gees. Dis die dis die twee opsies, dis die twee roetes, dis die twee maniere van dink, is die twee nature wat daar bestaan. Is die een wat volgens sy sondige natuur en sy sondige aard dink en leef, en die ander een wat volgens die gees dink en leef. Nou, ons vind hierdie gedagte ook in die wysheidsliteratuur in die Bybel, in die Psalms en Spreuke. Ons basies net twee roetes in die lewe. Daar's net twee tipes mense op aarde kan jy ook sê. En dit is die pad van dwaasheid. Dink byvoorbeeld hier ook in Psalm 1 wat dit uitlig, hierdie twee roetes: dwaasheid en wysheid. Nou jy kry amper dieselfde idee hier wanneer die apostel Paulus ook in vers 6 sê dat jy die denke van ons sondige aard wat uitloop op die dood. So dit is dwaasheid. Die denke van die sondige aard, die die manier van dink, die gerigtheid van die sondige ou mens, dit loop uit op dwaasheid en dood. Dit so, is dit is die eerste roete, dis die eerste pad. Maar weereens die teestelling, die ander roete, die ander manier van dink, dis die denke van die gees. En die denke van die gees, waarop loop dit uit? Dit loop uit op lewe en vrede. Dis wysheid. Dis ware wysheid die manier van dink volgens die gees die natuur wat die gees in ons gee dit bring vir ons berusting dit bring vir ons vrede dit help ons om te breek met die sonde dit gee vir ons nuwe krag dit lei tot ware voorspoed so in hierdie lewe het ons basies net hierdie twee roetes hierdie twee opsies jy gaan net hierdie twee tipes mense vind die wat wedergebore is deur die, die gees en daarom wyse besluite kan maak en op 'n wyse manier kan dink en dit sal uitloop op lewe en vrede of jy kry mense wat nie wedergebore is nie hulle wat nie die heilige gees het nie hulle is nie geestelik gesind nie hulle harte is nie gerig op die dinge van god nie hulle dink en hulle gedagtes is al ewig aards en is menslik gerig dis dwaas en dit loop uit op die dood so hier's iets wat ons ook baie goed moet raak sien hier en dit is dat ons groot stryd lê by ons denke dis die oorlogsveld is by ons denke. Ons denke moet vernuwe word, moet verander word, moet herskep word. Ons kort 'n nuwe natuur sodat sodat ons ook op 'n nuwe manier kan dink en die dinge van die gees spesifiek sal bedink. So die stryd lê by ons denke. Nou kom ons gaan aan hier na vers 7 en vers 8. In vers 7 en 8 wys die apostel vir ons eintlik die twee wesenlike probleme met die ou sondige natuur, die ou mense manier van dink. Vers 7 gee die eerste wesenlike probleem van die sondige aard. Hier's die eerste probleem. Dit is vyandskap teen God. Die ou natuur en natuurlik nou ook gaan dit hier oor die denke van die ou natuur. Dit is radikaal teen God ingestel. Dit is heeltemal gekant teen God en sy gebod. Dis die eerste groot probleem met die ou natuur wat in ons was voordat die gees ons kom herskep het. Hierdie sondige aard van ons is daarop uit om in konstante rebellie teen God te wees. Ons ou natuur wil glad nie onderwerf word aan God nie en nog minder onderwerf word aan die wet van God. Ons wil mos nie gehoorsaam wees aan God nie. Nie net wil ons nie gehoorsaam wees aan God nie. Ons ons kan nie luister na die wet van God nie. Ons wil nie, ons kan nie, ons is vyande van God. Dis die eerste wesentlike probleem van die ou sondige natuur. Maar nou vers 8, hier's die tweede groot probleem van die sondige natuur. En dit is dat hierdie sondige natuur God onmoontlik tevrede kan stel. Ons kan nie God tevrede stel wanneer ons in ons ou natuur leef nie, wanneer ons nie vernuwe word nie, wanneer ons nie wedergebore word nie. So die van ons wat in hierdie sondige aard bly, sal nooit God tevrede kan stel nie. Jy sal altyd 'n vyand van God bly. Daar's geen manier wat jy as ou mens enigstens, kan ek dit so sê, in God se goeie boekies kan kom nie. Nie deur jou dade nie, nie deur jou denke nie, op geen manier nie. Jy kan God nie tevrede stel nie. 'n Natuurlike mens is is 'n inherente rebel, 'n konstante rebel teen God. 'n Rebel in ons denke, 'n rebel in ons dade. Die ou mens wil hom nie onderwerf aan God nie. Kan God nie tevrede stel nie. Eers wanneer die Here se gees in jou is, wanneer die Here vir jou die Heilige Gees gee, dis dan eers wat jy nie meer teen hom wil rebelleer nie. Dis dan eers wat wat ek na die Here wil luister en wat ek na hom kan luister. Met dit in gedagte, kom ons roep die Here aan in gebed. Here, ons bid tot U nie deur ons vlees nie, maar deur die gees. Ons weet ons sondige natuur kan nie en wil nie tot bid nie of vir die luister nie. Maar deur die Gees help hy ons nou om die dinge van die Gees te bedink. Dankie Here dat ons deur die Gees kan bid. Dankie dat U ons gedagtes op U rig. Ons bid dat U met die Heilige Gees konstant in ons sal werk sodat ons al hoe meer gebuig en gevorm sal word deur U die Gees en deur U die wil. Amen.